hartelijke welkom. Groet julle by die Jesus liefde. Koos, welkom. Welkom, dankie Konrad. Ons is weer terug, is vrijdag. Ek kan nie geloof die week het weer so vinnig gevlieg nie. Te vinnig, maar dit is lekker om weer by julle in julle huise en in julle teenwoordigheid te wees en saam met julle te kuier. Ja, ons het 'n bedrywige week gehad, baie nice goed het ons gebeur, het groot getuienis. En ons het 3 weke besluit, ons gaan 'n bietjie gesels oor die woord jou sukses en hoe jy die woord kan aanwend in jou lewe en wat dit jou hoe dit jou dan suksesvol gaan kan maak in jou wandel saam met die Here. En ek dink jy het vir ons 'n teksvers ja, as jy vir ons 'n mooi vers hier in Jakobus kan kry. Jakobus 1 vers 20 tot 25. Asseblief as jy jou Bybel byderhand het, kan jy gerus saam met my lees en hom volg in jou Bybel. Want die toorn van 'n man bewerk nie die geregtigheid voor God nie. Daarom doen afstand van alle veiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. En word daders van die woord en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in 'n spieël sien. Want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly, hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werke, gelukkig wees in wat hy doen. Amen. Hier kom die Here in Jakobus en hy sê vir ons word, 'n dader van die woord, maar onmiddellik kom die Heilige Gees en sê die Heilige Gees my, hoe gaan jy 'n dader van die woord word, as jy nog nie eens die woord lees nie? Amen. En in generasie na generasie het ons eintlik al hoe slegter geword en meer weg beweeg van die bron van lewe, dit is Jesus Christus. En in vandag se samelewing waar ons vandag in die bediening staan, weet ek vir 'n feit dat bitter min mense lees nog regtig vandag die woord van God. Ons is nou meer afhanklik van sosiale media en ons voel dat ons het nou nie nodig om self die woord van God te lees nie, en ons skep daarmee af. En hier kom Jakobus en hy sê, maar luister, jy moet nie die woord lees nie, jy moet 'n dader word. Jy moet gaan toepas in jou lewe. Jy moet gaan toepas in jou lewe. En dan gaan jy 'n oorvloedige lewe hê, deurdat jy hierdie ding oor die woord van jou openbaar, deurdat jy dit gaan toepas in die lewe. So vir jou om 'n suksesvolle lewe te hê vandag, saam met die Here, het jy nodig om in sy woord geskool te word. Jy het nodig om geonderrig te word in die woord van God. Matteus 28 vers 19. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek vir julle beveel het. Amen. So die Here kom en hy sê, bring die woord, bring die evangelie, leer die mense, doop hulle en leer hulle om alles te onderhou wat ek vir julle geleer het, of ons wat ek tere gewys het. Ja. So dit help nie, ons ken nie die woord nie, ons moet 'n stapie verder gaan, ons moet oorgaan, ons moet ons self laat doop, en dan moet ons gaan leer. Ja, ons moet geskool word in die woord. En vandag wil ek graag, ons wil graag 'n boodskap deel met elkeen van julle, om elkeen te help, om net te besef, hoe belangrik die woord van God regtig in jou lewe veronderstel is om te wees. En as baie van julle, weet ek wat nou vandag na ons luister, gaan reeds besef hoe belangrik dit is, en vir julle gaan ons dit net herbevestig, maar ek weet, daar's baie mense daar buite wat nog steeds nie reg kry om hulle woord te lees. So, hoe kan jy by Jakobus uitkom en Jakobus 1 vers 20 in jou lewe laat plaasvind, 'n dader van die woord word, as jy nog nie eens die woord gelees het nie? Dis onmoontlik. So, daar's 'n beginpunt. Nou, ek dink, voordat ons ook vandag verder gaan, dink ek moet ons eers 'n tema bespreek wat sê waarteen ons moet waak met betrekking tot die woord, want die oomblik wat ons die woord ontvang of begin lees, daar is 'n verskriklike weerstand, want dit is onmiddellik is dat die verstand is in die vlees teen die gees. Ja. En hulle bots. So die woord het twee sykante. Ons het die vleeslike kant. Hierdie is die vlees. Dit nie betekenis nie. Elke woord wat jy hier lees, kan jy in vlees lees, en dit is vleeslike woorde. Gaan ek sê, dit gaan help om jou verstand te laat groei rondom die woord van God, maar daar is nie geestelike voedsel daarin nie.
En dan het ons die geestelike gedeelte van die woord. So, op diezelfde bladsy kan jy geestelik een voedsel uit die woord het ontvang, maar jy moet een wedergebore kind van God wees. Met andere, jy moet in die doopwaters gaan, jou geest moet weergebore word vir jou, vir die Heilige Geest om te kom en jy te kan begin lei in die woord. En dan ontvang jy nie die verstand gedeelte, jy ontvang die geest gedeelte. En dit laat jou geest groei. Nou, wanneer het kom by die woord as jou sukses, die boek en om alles wat jy binnen te ken, beteken nie soveel vir jou soos om die geestelike aspekte van die woord van God te kan ken en te kan uitleef. Die oomblik wat die geest lewend in jou is en krachtig, dan word hierdie woord, soos Hebreërs 4:12 sê, 'n swaard met twee snykande wat lewend en krachtig is. Wanneer die Heilige Geest kom en ek en jy kan vandag een versie lees en ons verstaan hom nie dadelik nie, maar op 'n ander keer kom ons lees dieselfde versie en die Heilige Geest kom en hy openbaar vir ons en hy wys vir ons wat is die dieper betekenis van daardie versie en dan gaan hy skielik ook vir ons en dan kan ons hom geestelik toepas en ons kan geestelik groei daaroor. Ja, en dit is belangrik. 1 Korintiërs 2:14, en jy moet hom gou vir ons lees. Ja, kom ek lees hom gou vir ons. Maar die natuurlike mens neem nie die dinge van die geest van God aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie, omdat die geestelike beoordeel word. Soos wat Konrad nou gesê het, ons moet besef, ek en jy is vleeslike mense. Binnen ek en jy is die verskriklike stryd tussen ons vlees en ons geest. Die dinge van die wereld en die dinge van die aarde is baie lekkerder as die dinge van die geest. En as ons die Bybel lees, met ons met die regte oë en met die regte ore inneem wat vir ons gesê word. As ons geestelike oë oop is, dan gaan die Heilige Geest kom en hy gaan vir ons die goed openbaar. En dan kan ons dit toepas in ons lewens. En waar die verwarring hier inkom, is waar die vyand by kom steel, is dat hy probeer jou in die vlees oortuig dat wat jy nou doen is raak, en dat wat jy nou doen is genoeg. Die opdrag van Matteus 28 is, om uit te gaan, mense te doop in die naam van die Here Jesus Christus, en daarna hulle te leer. Met ander woorde, daar is 'n presiese rangorde, jy moet uitgaan, en bereid is, jy moet in die beweging kom, gaan dan heen, gaan uit, en dan doop hulle, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Dit is die tweede opdrag, en die derde opdrag is, om dan leer in alles wat ek jou beveel. Met ander woorde, dit is 'n drie proses opdrag, jy moet bereid is om uit te gaan, so ek is die naam moet uitgaan, jy moet onthou, jy moet na die evangelie ontvang, so iemand moet na jou toe kom en die evangelie net te verkondig, dan ontvang jy die evangelie, as jou hart op die regte plek is, jy ontvang die woord van God, jy neem Jesus aan, nou oomblik wat jy Jesus aangeneem het, en dit is deel van wedergebore, jou tweede stap is dat jy dan moet, laat die mense, dat hy die woord uit te gebring het, laat hulle en laat hulle jou doop, nou word jy gedoop in die naam van die Vader, naam van die Seun, naam van die Heilige Geest, daar sit God nou sy stempel op jou, die woord sê vir ons dat die ouwe, gaan onder en een nieuwe word gebore, een nieuwe geest, jou geest word gebore, jou geest kan nie gebore word voordat jy nie dier die doopwaters gaan, en oomblik en dan moet jy self submit van onderrig, en dan gaan jy eers onderrig word, dis die eers onderrig, tot jy nou genoeg weet van Jesus, dan laat jy self doop nie, want dit wat nie geonderrig word, is vlees, want ons het verstand by God gekry, ons kan wetenskap doen, ons kan Afrikaans doen, ons kan wiskunde doen, jy kan 2+2=4, so jy kan wiskundige somme doen, as jy wiskundige somme kan doen, kan jy met die saakte verstand die woord van God lees, en van dit gaan jy kan verstaan, maar die geestelike element in elke versie in die woord van God, waaraan gekoppel is, gaan altyd ontbreek, en jy gaan sit en het probeer uitwerk, en jy gaan in cirkels kom, jy gaan dit nie kan uitwerk, jylle ken die verhaal van Johannes 3, die verhaal van Nicodemus, en ek gaan gauw vir dit ook lees, ek deel het met julle, Johannes 3:3-6, Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand nie weergebore word, en hier praat Jesus nou van weergebore, kan hy die koninkryk van God nie sien, en nou hier praat Jesus nie van die koninkryk die hemel nie, hy praat van die koninkryk op aarde, die geestelike koninkryk, God het die geestelike koninkryk hier op aarde, en ons kan deel daarin hê. Nicodemus sê vir hom, hoe kan een mens dan nou, as jy oud is, weergebore word, jy weet, jy kan toch nie vir die tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan nie.
En dan lees ons verder, dan sê Jesus vir meer, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God ingaan nie. Hoor wat ek sê, ek gaan het weer, as ek sê vir iemand, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy nie in die koninkryk van God ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Nou, hierdie is harde tand, hierdie is baie harde hout om vir partij mense om te kou, want die doop is onder aanval, daar is 'n verdeling onder verskillende dominansies in die eerste plek, en dit is als deel van die bose komplot teen ons, want die oomblik wat jy die waarheid ontvang, en die waarheid is Jesus Christus, moet nie dink omdat jy die woord gelees en die woord verstaan het, dat jy die waarheid ontvang het. Dit is als met jou verstaan, dit is als met jou vlees gedoen. Jy moet het met jou gees doen. Jou gees moet wedergebore word. En dis nie wat ons sê nie, dis wat die woord van God sê. Amen. So dat jy die koninkryk kan sien, so dat jy die geestelike dinge kan ontvang. En dis die geestelike dinge wat jy gaan laat groei. Dis die geestelike dinge aan die woord van God, wat een sukses in jou lewe gemaak. So ons thema vandag, die woord, jou sukses, die eerste stap om het te kry, is om seker te maak dat jy opregte, wedergebore kind van die Here is. Amen. Dat jy die doopwater gegaan het, dat jou gees weergebore is, en dan gaan jy die woord begin lees, en gaan jy een nieuwe dimensie van Godse woord ontvang. En dan die tweede ding is baie belangrik, dat jy jouself laat onderrig in die woord. Jy kan jouself onderrig nie, dis onmoontlik. Die Here moet mense oor jou pad steek, en dit kom in vorms van predikers online, wat jy nou kan gaan luister, wat teachings doen, en wat mense onderrig, of dalk het jy een leraar by jou gemeente wat baie sterk is, en wat in salwing vloei wat teachings aan betref, dat jy hom begin volg, hom begin luister, God sal jy op die rechte plek sit, by die rechte mense, so die leerling kan ontvang. Maar as jy die stappen gaan skiep, of achterste voor gaan doen, hoor my woorde vandag, jy gaan nie suksesvol wees nie, jy gaan daar aan hom sukkel. My logika sê ook net vir my, ek en jy kan nie heen gaan en disciples gaan maak van mense nie. Hoe kan ek en jy die evangelie van mense gaan oordra, as ek en jy dit self nog nie ontvang het nie. Ja. So ek en jy moet ook eerst leer, ons moet die woord van God, ons moet geleer word, ons moet die woord van God gaan bestudeer, en ons moet het op ons hart kry, so dat ek en jy daai kennis en daai alles ontvang. Ontvang, en dan kan ek en jy gaan en dit gaan deel met ander mense. Ja. En voor jy dit kon doen, is jy die doopwaters gaan. Amen. Die doopwaters en die besprinkeling is nie die self te doen. Nee. En ons gaan nie in haar argument ingaan, jy moet maar dit self op jou eie uitsorteer, want die Heilige Gees jou lei. Amen. Ek is daardeur, en ek weet dat uit my eie getuienis het ek die woord van God gelees, met my vleeslike verstand, en ek het geweet van Samson, ek het geweet van Noag, ek het geweet van die toring van Babel, ek kan al die stalkies soveel vertel. Ek het geleer, want my verstand kan ook goed onthou, net soos wiskunde, 2 plus 2 is 4. En die oomblik toe ek begin geroep word, en ek gaan hierdie sondag ons daarvan getuig, in die gemeente, hoe God ons geroep het, die oomblik toe ek geroep word, was my eerste opdrag, nog voor ek na klas toe gestuur is, enig iets, voor die RGS is, moet my begin met my opleiding, gaan na die doopwaters toe. Jou geestelike oor en oore, gaan vir die eerste keer oop. Tot dan is het toe. Kyk, laat ek vir julle nou baie mooi vertel, die vlees en die gees, loop baie na by mekaar. Want met die vlees het jy ook hierdie helder denkende, ek dink die Here lei my nou, en moet my nie verkeerd verstaan nie, die Heilige Gees kan ons lei, terwyl jy in jou vlees lewe. Dis sy werk. Die oomblik wat ons Jesus ontvang het, het die Heilige Gees onmiddellik aanspraak op ons, en kom woon in ons harte. Die oomblik wat ons Jesus Christus aanneem, want dit is die belofte, dis waarvoor die Here gebid het, dat ons die Heilige Gees sal ontvang, sy trooster, sy helper. So jy die Heilige Gees in jou, maar jy loof in jou vlees, jy wil nie jouself laat doop, so jy is eintlik, is jy of onkundig, of jy is net maar dood eenvoudig ongehoorsaam. En gehoorsaamheid sluit natuurlik wonderwerk in ons lewe op. Ek is altyd gehoorsaam aan die woord van God, en ek is gehoorsaam enig iets wat die Heilige Gees op my sal sê. So die Heilige Gees het met my gepraat. Ek sit nou daar en dink, nog een ding wat eintlik een factor speel is, en ek dink nie ons geef altyd die erkenning nie is, baie mense sit met hierdie vraagstuk, hulle sit nog met die strijd oor besprinkeling, en ja, baptiese wat onder die water in is,
en omdat het vir hulle vraagstuk is en hulle nie die regte antwoorde kry nie, is hulle geneig om terug te staan en te weerhou daarvan en nie daai stap in geloof te vat en hulle te laat doop nie. En eintlik dat hulle dan hierdie geleentheid by hulle verby gaan. Ja, want elke dag wat jy kan leer in die gees is 'n oorwinning. Amen. God, die woord se oorwinning begin deur dat jy gelei word in die gees. Want die Heilige Gees in Jesus kom en jou oorwinning lê in Christus Jesus en Jesus is die woord van God. Nou as ek in dit in hierso gaan, ek verduidelik vir my hoe kan hierdie nou Jesus wees? Ek kan nie. Maar in die gees, dis Jesus. Ja. In die gees, weer eens, jou gees moet gebore word. Dan ontvang jy Jesus. Dan neem jy hom in. Dan weet jy wie hy is. Maar in vlees gaan jy hom nie ontvang nie. Jy gaan weet wie hy is. Maar dis 'n geestelik teen die vleeslike ding. En dis 'n stryd. Dis 'n stryd. So dit gaan 'n stryd by baie wees. By baie mense is dit nie 'n stryd nie, want hulle weet nie wat die belangrikheid van die doop is. So, en wedergebore beteken nie, jy het Jesus ontvang nie. Wedergebore is 'n stap. Dit is, jy neem Jesus aan, jy gaan deur die doopwaters, dan is jy 'n wedergebore kind van die Here. As jy net vir Jesus ontvang het, dan is jy net gered. En dan gloei jy in hom. En jy is gered, die ewige lewe is nog steeds jou nou. Maar die oomblik wat jy deur die waters gaan, dan sluit die koninkryk sy deur oop vir jou. En dan kom hy in Matteus 8 en hy sê, okay, nou gee ek vir jou die sleutels van die koninkryk. En wat jy nou gaan oopsluit, sal oopgesluit wees. En wat jy nou gaan toesluit, sal toegesluit wees. Want dit is alles geestelik. Jy sluit dit in die gees oop, jy sluit dit in die gees toe. Alles in die woord van God is geestelike elemente aan. Jy voer die stryd teen die vyand in die gees. En nie in die vlees nie. Jy kan nie die vyand sien nie. Hy oorweldig jou. Dis maar die geestelike realm inkom wat mense nie baie graag oor praat nie. Ja, hulle dinge wat daar gebeur, dinge wat daar gebeur wat ek en jy as normale mense nie met ons normale oë kan sien of ervaar nie. Ja, en dan skiep hulle dit. Ja. Hulle praat dit weg. Ongelukkig, hulle vermy dit. Hulle vermy dit. Dis die maklikste opsie. So die woord jou sukses begin by wedergebore. Jy moet wedergebore wees en jou geestelike oë en ore weer eens geestelik moet oopgaan. Dit gaan oop die oomblik wat jy wedergebore is. Ons kan nie op as jy die woord van God met jou menslike verstand gaan probeer deurlees, gaan jy by verse uitkom wat jy in jou hele lewe nie kan verstaan nie. Ja, dit gaan vir jou duister wees want die Heilige Gees kan dan nie vir jou dit oopsluit nie, want jy kan dit nie regtig sien glad nie. Galasiërs 5:17 kom weer bevestig het, want die vlees begeer teen die gees en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. En dis die stryd, die gees teen die vlees, die hele tyd. En jy kom nie agter dat jy eintlik in 'n stryd gebonde is, want jy begin dit as die norma te aanvaar, like dis nou maar hoe dit is, dis hoe ek lewe, en ek is alright, want ek ken die woord, met my verstand. En dis nie sleg om die woord te ken met jou verstand nie, maar om daai sukses uit die woord uit te gaan kry, het jy nodig om die woord in die gees op te ken. Jy kry rema en logos, soos ons geleer is. Logos is die gewone woord van God, is soos jy om daar lees, rema, is die geopenbaarde woord van God, dan praat die Here praat diep in jou hart, en jy kan nie rema ontvang sonder die Heilige Gees, sonder jou gees nie gebore word, omdat die Heilige Gees het ons daar ontvang, jou gees moet wedergebore word, jy moet 'n simboliese afsterwe, en soos wat Jesus homself op die kruis, laat sterwe vir jou en my se sonde, moet jy simbolies jou lewe neerlê en dan weer opstaan. Die opstanding is 'n geestelike opstanding en dan word jou gees weer gebore. En dan kan die Heilige Gees kom en jou gees begin teach. En daar is onmiddellike kommunikasie. Voordat kom die Heilige Gees en begin jou oor goed aankla en begin vir jou rigting gee, maar jy kom net nooit op 'n plek waar jy kan sê ek is in volle oorwinning. Jy sal nie oorwinning kry as jy nie wedergebore is nie. Want die oorwinning is in Christus Jesus. Amen. En dis geestelik. Josua 7:8, en ek gaan dit nou vir julle lees op, is altyd na in my hart, want vir Josua se oorwinning het hy opdrag by die Here gekry. Die Here kom en ek gaan dit vir julle lees. Wees dit baie sterk en volmoed en nou gesê te handel volgens die hele wet wat Moses my knegt jou beveel het. Wyk daarvan nie regs of links af nie, sodat jy met goeie gevolge
kan handel, ooral waar jy mag gaan. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nacht, so dat jy nauwgezet kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan sal jy in die wee voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolg handel. En ons, vir die wat nie die verhaal van Josua ken, jy gaan lees dit boek van Josua, dit is die begin van die Bybel. Maar Josua se sukses het begin deur die God vir hom sê, my wetboek, dis nou baie stadig was dit Moses se wetboek, mag net jou mond uitwy, jy moet dit die hele tyd verklaar. Nou ons weet nou hoekom jy dit moet verklaar, die oomblik wat jy God se woord verklaar, hoor jy dit, dit skep geloof, Romeine 10 vers 17. En hy moet daaroor bepeins, met ander hy moet dit herdink. Nou ons doen dit baie, jy kry 'n spesifieke vers, en nie skielik vang hy vers jou oog, maar jy verstaan nog nie die geestelike element in hy vers nie. Nou nou jy aan met hy vers werk en aan met hom werk, en dit sluit naderhand, sluit dit vir jou die geheimenis oop, die openbaring, die rema kom na jou toe, want jy bepeins daarop. En die woord van God kom lê op jou hart, en ons gaan dit nou op bespreek, die woord van God moet op jou, ek spring vooruit toe, die woord van God moet op jou hart kom lê. Dit moet deel raak van jou wese, om hierdie massiewe verandering, hierdie oorwinning te kan gee. So as jy suksesvol wil wees, dan begin jy by die woord van God, en jy begin het op te kou, jy eet die woord, letterlik, figuurlik. En jy maak dit jou eie, jy, en nie net, dit gaan lê nie net op jou hart nie, dit syfer af en spoel deur in jou hele lewe, jou denkwyse, hoe jy optree, wat jy doen, hoe jy mense behandel. Al hierdie goed syfer deur in hierdie woord kan duidelik gesien word in jy as mens, hoe jy optree, hoe jy wandel, wat jy doen. Amen. Prediker 10 vers 10, ja, as die eister stop geword het, en een mens die snykant nie geslyp het nie, moet hy die kracht meer inspan, maar wysheid is voordelig om iets te laat beantwoord. So wat hierdie versie baie eenvoudig vir ek en jou sê, is dat as ek en jy nie geslyp word deur die tyd te spandeer in die woord van die Here nie, dan kost dit meer kracht en inspanning vir ek en jou om enigiets te doen. Maar as ons tyd spandeer en ons maak ons beide skerp, ons gaan leer en ons mediteer die woord van God, dan is dit soveel makkeliker vir ons. Ons kan dit wat ons ontvang uit die woord uit makkeliker oordra aan iemand anders te. Want is dan nie vir ons so moeilik nie en is baie minder inspanning vir ons. En dit spoor ook oor na Filippense 4 vers 13 toe. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Die Here gee vir ons daai krag, hy gee ons daai kennis, hy gee vir ons daai wysheid en hy sluit ons soos wat hierdie stom byl gesluit word, dan kan ek en jy dit toepas en ons kan dit gebruik in ons lewe elke dag. Ja, onmiddellik aan die vers uit, hy moet moeite doen om die byl te gaan sluit. Ja. Nou, hy help nie hy, sak hy bybel net hier los, gaan ek nie oor een maand slimmer is. Dit is hier oor een aksie. Of meer ken nie. Jy moet die bybel oopmaak en begin lees. Nou, ek het nou verkoos het gesê, die bybel is een van die boeken wat die meeste verkoop, maar toch die minste gelees word. Is dit nie ironies nie? Die meeste verkoop, maar die minste gelees. En die trend moet ons begin omswaai, want die waarheid lê in die woord van God opgesluit. En die oomblik wat jy besef dat jy is in 'n stryd, jou vlees teen die gees is in 'n stryd. Met ander woorde, jou vlees wil nie hê die woord moet lees nie. En jy kan dit net besef en snap dat dis 'n stryd. En die way jy die stryd gaan wen is deur te weet dis 'n stryd. Baie van julle weet jy as julle is in 'n geveg betrokke, dis ek mense sukkel om die Bybel te lees nie. Jy is in 'n stryd betrokke en daarom sit jy nie om die woord van God te lees, want die oomblik wat jy die woord van God vat, om begin lees, dan word hy lewend en kragtig, hy die rema kom oor na jou. Jy het in taal die stappe geneem, soos die staal die wedergebore, nou begin jy die Bybel te lees. Dit gaan jou lewe verander, dit transformeer, want Godse woord kom lê op jou hart. En so kom jy dan in 'n lewe in Christus, en dis 'n lewe wat elke keer moet hê, want in Christus Jesus, is ons tot alles in staat. En asseblief, een ding moet jy besef, die oomblik wat jy besluit om jou lewe te verander, en jou lewe te gee vir die Here, en jy word 'n wedergebore kind van God. Ek kan vir jou vandag 'n brief skryf, die oomblik wat jy dit gaan doen, gaan die aanvalle kom teen jou. En dan gaan
en nie net in jouself, jou geest en jou vlees nie, die aanvallen gaan van buiten af kom, ook van die ou vijand af, want hy wil jou weghou van die woord van God af, hy wil jou weghou van die waarheid van sy woord af, en kom ons wees eerlijk, toe ek en jy nog in die wereld was, en ons nie tyd gespandeer het saam met die Here nie, en die duivel jou aangeval, het sleg gegaan met jou, glad nie, so onthou dit net altyd in jou achterkop, dat die oomblik wat jou leven verander, gaan nie aanslaan kom. Het is nog steeds hartseer om te weet, dat baie mense het net nie behoefte om het te lees, want hulle besef nie die waarde van die woord. Ja. Jy weet, en daarmee maak ek myself skuldig. Kijk, ek wil vandag vir julle sê, dat ons is allemaal skuldig daar, op een of ander stadium in ons lewe gewees. Ja. Dat ons nie die waarde van die woord erken het of raak gesien het nie, of dat ons die woord in vlees probeer lees, terwyl ons nie kan. As ons logisch daarover dink, voor ek een wedergebore kind van God geword het en gedoop is, het ek baie keer in een kerk gesit en ek het na preke geluister en verskillende predikers het woord gebring, so dit gaan nie hier oor een prediker nie, maar ek kon nooit die aanraking of die teenwoordigheid van die Heilige Gees en van die Here in die dienst ervaar nie. Die oomblik toe ek my laat doop het, en ek is een wedergebore kind van God, om te verander. Toe verander dit. Ek moet ook baie sê, dit geleer nie, dit het nooit met my elke dienst geleer nie, maar ek het baie keer in die preek gesit, en dan het ek woord ontvang, en jy kry net hierdie emosie in jou, en jy voel hartseer, en jy wil lach dieselfde tyd, en partykeer kry jy hoendervleis, en ander keer is jy net tranerig, of jy is net, jy voel duidelik die teenwoordigheid van God aan, as jy een boodskap ontvang, wat jy, terwyl jy nog in die vlees was, glad nie daar ervaring. Ja. Ek het in die vlees kon ek lekker prys en worship. Maar ek dink dit kom daarop neer dat wysheid tel teen jou. Die snek dat jou eie wysheid, die eie ek, kan teen jou tel. Want ek was een baie selfstandige eie wysheid persoon gewees. So ek het gegaan en ek het gesing en ek het geniet, maar as hulle nie die verkeerde liedjes gesing het, dan was ek upset gewees. Sonder vir my was dit dan nou lekker en had ek hande begin klap en was het geleer om hande op te steek en al die goedjies. So vir my was dit nou great gewees. Okay, ek het dit nou geniet. En vir een of ander rede het ek een resultaat in die week gesien, het was rustiger, minder beklaai en als het net beter gegaan en daarom het ek nou maar aangehou kerk toe gaan. Maar, dis waar het so geblei het. Ek nooit die Bijbel opgetel of die Bijbel te lees of eers behoefte gehad het. Dis van het, okay, gaan kerk die klok daar in, vir uur, ook nie meer as die uur, ek, so van aan, ek raai hoe dis, ek hoop julle begin nou, dis is, 10 uur is kerk, 10 uur moet ons begin, ek moes julle nogal bezig om rond te drom, te drom, en vandag, is 10 uur by ons, dan is ons nog bezig om rond te drom, want dan is niemand nog eens begin nie, en as jy daarvan hou nie, dis nou maar een van die dinge, maar ons is nie meer so tydgebonden nie, want ons besef dat die Heilige Gees moet begin werk. Ja, as jy bereid is om daar te sit, en jy weet, ach jes, hierdie ouwens gaan partykeer eers hier kwart tot 10 opstaan, opgaan om te begin, dan, en jy is fijn daarmee, dan is jy klaar stap nader om by die Here uit te kom. Maar as jy, ja, ek was so gewees, en, ja, die Heer het my so heel te hof aan, dag weet ons, Heilige Gees, ons gee jou die ruimte, ons gee jou die ruimte, om te kan werk, en daarom is lang die tyd, ja, dus as jy die program ook opneem, as nie rarige tyd aan verbonden, ons probeer het binnen die uur doen, en ja, as ons het nie raar krijg, ons probeer maar die kern uitbring, maar per tyd keer van die Heilige Gees oor, en hy lei ons op ander paaie. Ja, so ek het nou soos daar anders te gehad, want dit is die eie ek, en dit is wat gebeur in die wereld, die eie ek ooreed jou dat jy soep die rechte plek, die eie ek ooreed jou dat jy niks meer nodig het nie, die eie ek ooreed jou dat jy nie nodig het om Godse woord te lees nie, en dan los jy dit, en dan ewe skielik gebeur goed kom in plek, die Here begin met jou te praat, en dis ek om ons in Godse genade is, want as dit nie was vir Godse genade oor my leven nie, was ek jy vandag hier nie. Hy het besluit, ek gaan hy Konrad nou bykie wakker maak. Kom ons help. Plik my uit, sit my op een plek. Ja. Vat my weer doopwaters toe.
deur die doop waters, nou is die oog oop, okay, kan jy sien wat aangaan? Ah, Eureka, daar kom die goeie lampie, nou vir die eerste keer aan, die lig van God in my tempel. En dis het al vol vir ons moet deurkom, maar jy moet eers die stryd oorwin, en die stryd is om hierdie woord van God op te tel, te kan begin lees en die eie te maak. Dit is seker die ergste stryd. Ek weet nie of jy, hoe jy dit ervaar, het jy gesukkel? Ek het ook gesukkel, want jy weet, jy is in die vlees nog, jy is nie in die gees nie. Nou, ek as kind het gedeeld van my leven gespandeer in die kerk, en ons moest bybelversies leer, en ons moest dit opsê, en ons moet, so jy ken al hierdie goed in jou kop, maar dit is nie rarig lewendig nie. En baie keer lees ek, valtelik in die wereld was, jy lees een versie, maar jy hoor nie of jy ontvang nie rechtig wat hierdie versie beteken of wat het vir jou sê nie. Want die Heilige Gees openbaar dit nie vir jou nie. So jy lees maar net en dit is soos een wind wat hier oor jou kop waai. Kijk, kom ons gaan maar na die volgende jaar toe. Maar jy onthou die vers. Jy onthou die vers, maar hy voeg nie waarde by tot jou lewe nie. En dit is nou waar die verskil in kom. Elkeen van Godse versies dra krag. Die hele woord, van begin tot die einde is lewend en kragtig. Nie net Romeine of net Hebreërs. Die hele woord, van Genesis reg deur tot in Openbaring, is lewend en kragtig en dra by tot jou lewe. En ons moet besef dat dit is hoe dit is, dit gaan nie verander nie. God gaan dit nie verander omdat jy nie kan sukkel om die Bybel te lees nie. As jy sukkel om die woord te lees en jy wil hierdie suksesvolle lewe hê saam met die Here, dan is my raad vandag aan jou dat jy moet in gebed ingaan en vra vir die Here om jou te lei, om jou te help om sy woord te kan lees. En ek het 'n stryd gehad met die Nuwe Testament. Kon nie die Nuwe Testament lees, baie gesukkel. En toe het ek begin bid daaroor en ek het gebid en gebid. En toe kry ek die Bybel op die tablet, op die selfoon, en hier oral waar ek kom, waar ek moet sit en wag, lees ek die Bybel. En voor ek myself kon kry, toe lees ek, en ek begin die Nuwe Testament van agter af voor toe te lees, en ek myself kon kry, het ek die hele Nuwe Testament klaar gelees. En hoe dit gebeur? Met gebed. Jy moet jou swakhede kan herken en daaroor bid. En dis ons swakheid. Ons kan nie hierdie woord, dit is tot vandag nog ons swak. Hoe baie woorde het jy vanoggend gelees? Het jy regtig genoeg gelees? Of het jy net een versie hier gelees en een versie daar? Hoe baie het ons regtig vandag die woord van God gelees? Weet ek, jy, net ons sal, net jy sal weet, net ek sal weet. Ja. En jy daar buiten, hoeveel het jy regtig vandag? Jy sien, die antwoord is, daar baie, daar min of daar niks. Dit is een swak punt in ons lewe. Hoekom? Wat is die bron van lewe? Hierdie woord is lewe. Hierdie boek is lewe. Ek wil dat waarvan praat jy, hoe kan dit lewe wees? In Jesus Christus is jy tot alles in staat, sê die woord vir ons. Hy geef ons krag. Hoe kom ek daar? Deur die woord te bewaar. Hoe bewaar ek die woord? Dan wil jy lees alles en jy doen alles wat hier binnen staan. Dan bewaar jy sy woord. En moet nie jyself, weet jy wat, baie mense confuse hulle self. Want, hulle is nie wedergebore nie. Nou, begin in die goede verwar met, is maar ek moet nou, moet ek nou een jood of nie jood, of wat is ek Israel, is ek nie Israel, of wat ek wil. Jy is een kind van die Here, jy het hom aangeneem. Dis irrelevante van, jy vraag jyself irrelevante vraag. Jy wil uit die woord uit nie antwoorde hê oor hoekom dit reën vandag, of morgen kom daar storm, of hoekom het my ma vroeger, want dis wat die mense doen, hoekom is my ma nou so vroeg dood, hoekom is my pa nou so vroeg dood, dan wil hulle nou die antwoorde gaan kry, ek sê nie die woord van God gaan hier die antwoorde vir jou hê nie, maar dit is het rarig nodig, wat van die vat vandag hier die woord van God en die sê, ek wil hier die woord aan my hê, want dis Jesus, en ek wil in Jesus bly, en ek wil hier met in my kom bly, so dat ek tot alles in staat kan wees. So elke oggend dat ek opstaan, weet ek dat die Here is in my, en dan kan ek vertaar, vandag is suksesvol in die naam van Jesus Christus. Ons wil te veel goeders uit in die woord uit probeer ontleed, ontcyfer, instuur vir analise, en dit probeer uitfigure.
Lees die woord van God en leer God ken, Abba Vader, en leer Jesus ken, ons verlosser, en leer die Heilige Geest ken, ons trooster. Dit moet jou enigste doelwit wees in die woord van God, is om God, Abba Vader, Jesus en die Heilige Geest leer ken. Uit sy woord uit. Die Here kom in Johannes 1 vers 1 en sê, ek is die oplossing vir al jou probleme nie. Maar hy is, maar hy kom nie en sê dit, hy sê ek is die woord. Wil jy my ken? Ek is die woord, leer my, lees my woord. Maar nou lees ons, daar is baie staaltjies en goedjies, en nou wil ons dit lees, nou wil ons dit ontleed, dan wil ons weet hoekom gebeur dit, hoekom het daar ons dit gedoen, hoekom het die ouens hoekies gedra, hoekom het ons nie meer hoekies in die kerk nie? Hoekom laat ons toe dat die vrouwens nou bedien vandag, maar het dan aan Korinthe dit nie toegelaat, die geen vrou mag die mansjes bedien het met woord of niks nie, hulle was net stil gesit het en tjoep stil permissie gevra het om enig, hoekom moet dit nou waar gaan het, ons is nou langer ver van die Here af. Nou, broer, mensies daar buiten, jy gaan niks daar weer bereik word. Leer God, leer Jesus, leer die Heilige Geest ken uit sy woord, want dit is wat jou sukses lê. Hou ook vooral van. Sy woord sê in elk geval, ons gaan nou, ons sal nooit op, in hierdie vleeslike lichaam en op hierdie aarde alles ken en alles weet nie. Ons gaan dit slechts ten dele ken en verstaan. Maar een dag wanneer ons daar bo in die hemel by hom is en ons het ons verheerlike lichaam, dan gaan ons alles weet. Al hierdie antwoorde vir ons gegee word. So hoekom wil jy nou tyd spandeer op goed wat jy dalk nie antwoord op gaan kry? Maar, en ek kan maar vanuit getuig, uit persoonlike ervaring, my verhouding met Abba Vader het gegroei, ek weet precies wie is God, amen. Ek is baie skrikker en vol, maar ek kan die wonderlikste ding, hy is God van liefde, maar as jy kan oortree, gaan jy jou pens op die vinger, ja. En hy tigtig die wie hy lief het, hy tigtig die wat hy lief het, en ek respecteer sy woord, ek respecteer sy wet, want ek weet, hoekom doen ek dit, want ek weet, alles wat hy in plek sê, is om my te beskerm. Daar is nie een ding in die woord wat hy daar in plek gesit het, wat my gaan seer maak nie. Dit beskerm my. Dit is een beskerming. Die Bybel is een beskerming vir ons, al die woord van God. Dit is Abba Vader, hier kom Jesus en hy gee sy lewe vir ons. Hy sê, Jesus, ek is een broer vir jou. Selfde as om sê, koning, want dan God het hom verhoog tot koning toe hy sy lewe opgegeet, maar hy kom en hy verneder homself tot 'n dienaar. Maar ek en jy word gesien as vriende van Jesus. Ons word gesien as vriende van Jesus. Hoe my die kinders van God. En die Heilige Gees, die allerheiligste, kom en verdra al ons sondes terwyl ons besig is met die wêreldse dinge en ons en hoor alles en bly nog steeds by ons. Ek meen ek so lankal al die pad gevat het as ek hier by ou sit en hy begin hier allerhande gesoute woorde gooi en klap op broer hier links en rechts en dan denk ek, jes nie, raarig moet ek nie bly by hierdie ou, want hy het net sê, ek sê gewaai het. Maar die Heilige Gees bly by ons as ons trooster en sy begeerte is vir jou om geleid te word na die lewe toe, na Jesus toe en opgeleid te word en hy help ons daarmee. God verlaat ons nie maar net dood en verder, maak jy saak wat jy doen nie. So sukses is 'n lewe in Jesus Christus, want dan sien tot alles in staat. So ons moet sy woord bewaar, ons moet dan, en as ons sy woord gaan bewaar, dan gaan ons lewe een bewys daarvan wees. En dit maak ons, stel ons dan tot alles in staat. Wanneer jy die woord begin lees, die woord begin implementeer, sien jy dadelik sien, jou lewe maak 180 draai. Ja, baie keer as jy Here vind, dan jy kan dit dadelik sien in die persoon se optrede. Partykeer is dit 'n geleidelike proses. Ek het al met mense kontak gehad wat die Here aangeneem het as verlosser en saligmaker en oor 'n tydperk van 'n paar maande verander hulle 180 grade. Hy begin op 'n daaglikse basis begin hy minder vloek. Hy begin minder lelik wees met ander mense. Hy het minder padwoede op 'n daaglikse basis. Hy skree nie meer so vreeslik vir die taxi en sy vuisie by die venster uit nie. En oor 'n tydperk van 'n paar maande ry hy rustig en hy sê vir jou, be my guest, gaan mal, ry soos jy wil, ek sal agter jou ry. Ja.
Dis maar die feit bly staan, ons verander. Ons verander, ons is nie meer die persoon wat ons was nie. Ons sterwe die ou mens af en ons word 'n nuwe mens. Nou ek dink letterlik die beste manier, ons het nou daaroor gepraat, die woord moet op jou hart kom lê. Koos, deel gou vir ons daai twee versies, Spreuke 4:23 en dan ook sommer Matteus 12:35 met die mense. Okay, kom die woord op jou hart moet kom. Spreuke 4:23 sê vir ons, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. En Matteus 12:35, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge te voorskyn, en slegte mense bring uit die slegte skat slegte dinge te voorskyn. Ja. Nou die woord van God is dit net goeie dinge. Dit kom nie op jou hart. Dit ja. Verander jou. En daai Spreuke 4:23 wat by dink aan 'n sê ding wat ons baie gebruik, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. So hoe meer tyd ek en jy in die woord van die Here spandeer, hoe voller word ons hart daarvan, en hoe meer gaan ek en jy praat daarvan. En hoe meer bereidwillig gaan ek en jy wees om dit oor te dra aan ander mense. En dit te deel met hulle. Die woord jou sukses. Ek dink persoonlike getuienis, en dis omtrent, jy weet, ek dink ons kan baie goed sê oor dit, en probeer vir julle verduidelik uit die woord self uit, hoekom die woord vir jou sukses gaan bring. Ek dink die eerste plek moet mense gaan kyk hoe jy sukses definieer, want my sukses en jou sukses mag dalk nie saam wees nie. My lewe was, toe ek die Here ontmoet het, was my sukses finansies gewees. Ek het sukses in finansies gemeet. Dit is die maatstaf. Die geld in die bank, wat sy carrière, dat is wat succes, sy in blij, wat sy kleren hier dra. En dit was hoe ek het gemeet het. En geleidelik het God gekom en deur sy woord, want ek het sy woord begin bestudeer, het sy woord bonatuurlik op my hart kom lê en my hart begin verander. Want jy sê, net wat jy nou net gesê, by die hart van volgens loop oor by die mond, so waar ek die wereld gemeet het in geld, kom God, en dit wat daai vrot van die wêreld, ruk hy uit, en die woord kom, en kom lê op jou hart, en jy ontvang nuwe rema, nuwe openbarings, van wat die lewe werklik is, dan besef jy dat, ons is net hier vir 'n geruime tydjie, en ek kan regtig dink, weet, ons sê dit altyd op begrafenis, jy kan niks saamvat nie, ek hoor al nou, ons is hier op geleende tyd, ons is hier op geleende tyd, jy kan niks saamvat nie, so hoekom nou nog probeer, nee, maar ons moet ook lewe, ja, jy moet lewe, ons allemaal moet lewe, maar hoe lewe jy? Wat maak jy het belangrikste in jou lewe? Wat is die maatstaf vir jou van sukses? Nou, allemaal gaan dalk nou hierdie maatstaf van finansies, dalk hier is die maatstaf van sukses. En nie kom ek nou vandag vir julle en ek sê vir julle, sukses, die maatstaf, as jy sukses, die maatstaf jou finansies dan is, ek praat nou met die mekaar, as finansies die maatstaf is waarmee sukses meet, dank jy, gaan jy bitter teleurgesteld wees vorentoe, op jou ou dag, gaan jy agterkom dat hy geld het niks vir jou gedoen, net vir jou moeilikheid gebring, net vir jou probleme gebring. Ja, ons het geld nodig, maar ons gaan nou daar uitkom. En God se woord kom en vervang dit wat op jou hart is, het ek vervang met God se woord. En dit was nog steeds my maatstaf gewees. En geleidelik kom die Here en dan verander hy dit. Vind jou vreugde in die Here en hy sal gee wat jou hart begeer, want minlik dink ek Jesus kan enigiets kry wat jy wil. Ja, ons maak baie fout, nee. Wat beteken die vreugde van die Here? Die vreugde van die Here is voorsiening. God is voorsiening. Jesus is voorsiening, maar ons dink altyd net aan vleeslike voorsiening. Die fisiese brood, materiale dinge. Die Here kom en hy voed jou geestelik en jy het geen behoefte nodig nie. Jy is vreugdevol, jy het vrede in jou lewe. Dit is geen vrees meer nie. Niks, dit is als weg. Jy het 'n lied in jou hart. En als kom deur hierdie woord na jou toe. En dit maak vir jou 'n persoon wat standvastig is. Want jou standvastigheid moet nie in die wêreld wees in geld en sulke dinge nie. Jou standvastigheid wees in die woord van God. Standvastigheid in Jesus. En dan kry jy nuwe boldness, nuwe revelations, en ewe skielik, waar jy die maatstaf jou finansies was, is die maatstaf na jou verhouding met God. Dit skuif.
My maatstaf wat ek nou my vandag met is, wat is my verhouding met God? En is my verhouding met die Here reg? Is daar nog iets wat ek kan doen om dit nog beter te maak? Nou kyk, ons kan nie die Here enigszins beïndruk nie. Maak nie saak wat ons doen, ons kan nie God beïndruk nie. Ons kan God net behaag deur geloof in hom. Dit wat in die woord sê, jy glo dit, daarom spreek jy dit, jy glo dit, daarom doen jy dit. Dis ons God behaag. Dit is die enigste maatstaf wat vir my vandag belangrik is. En hoe het die transformatie plaasgevind? Ek het dit reg gekry om die woord te lees, waar ek 39 jaar van my lewe, as ons nou die eerste 9 van hom kon ek nie lees nie, kon uitskakel, het ek, kon ek nie die woord lees nie. Want die Here my daarmee help, lees ek sy woord, en sy woord kom verander my, en maak my nou vandag baie suksesvol. Die woord van God maak van jou een suksesvol individu. En waar jy stap, is God se vywer oor jou lewe. En gaan dere oop, dere van geleentheid. Finansies is nie meer een probleem, jy spreek dit aan. Dit maak jy saak vir wat sy dere jy staan. Jy spreek dit aan, en so sal het wees. Want in Jesus Christus is jy tot alles in staat. In Jesus Christus het jy guns, die guns van God is oor jou lewe. In Jesus Christus het jy voorsiening van vreugde, vrede. Ons moet ook net onthou, die woord van die Here sê duidelik vir ons, ons kan nie twee meesters dien nie. Ons kan nie twee meesters dien. Ons kan of God, of ons kan mammon dien. Ja. En ek en jy moet daai keuse maak. Ja, en ironies, ons allemaal begin by mammon, denk aan. As daar een van my sê wat nie sukses en geld nou gemaakt het, ek het altyd kyk die kar waar die ouens ry, dink jy, Jesus, hy is maar min of meer suksesvol wees. Min weet en hy het 'n baie lekker diep skuldrekening en hy is besig om, ja, hy kan het self nie meer maak en hy sukkel om te swem, maar dit is hoe ons groot geword het. Ja. En ons kyk met ons wêreldse oë. Ons kyk met ons wêreldse oë. En wat ons, en hoekom ons vandag sukkel, hoekom sukkel ons vandag om ons te doen? Want as jy vir ons geleer uit ons ouer huis nie, ons word nie groot met die Bybel nie. Ons word ook nie groot met geestelike vaderfigure nie. Dit begin ontbreek, dit breek al hoe meer weg. Al hoe meer ouers is 'n verval in die wêreld, en val weg in die wêreld. En dit maak dit dat ewe skielik moet jy 'n boek lees wat jy nog nooit in belangstelling gehad het nie, wat jy nie kan sien wat die waarde daar vir jou lewe is nie. Wat jy nie eens kan sien dat die boek, hoe kan hierdie boek as ek hom lees, hoe kan dit my lewe verander? Jy sien, ek kan nie eens vir jou sê hoe dit jou lewe gaan verander nie. Al wat ek vir jou sê is, God is hierdie woord, lees hom, hy gaan jou lewe verander. En dit doen jy in geloof. So met andere dit begin, jy mag, alles begin eintlik by geloof. Jy moet hierdie woord optel, en jy moet hom oopmaak, en jy moet hom begin lees. En jy doen dit in geloof. Jy sal dit nie doen as jy nie dink dat God vir jou beter lewe het, dat jy dit nie glo nie. En daai mate van geloof ontvang jy eintlik die oomblik wat jy Jesus Christus aangeneem het as jy saligmaker en verlosser. Dan ontvang jy 'n mate van geloof by die Here. En dan is dit soos 'n talent. Jy besluit hoe jy hierdie talent gaan aanwend. My raad aan jou is, wend dit aan om sy woord te begin lees. Vat dit in oorgawe en in geloof en begin die woord van God te lees. En mag God se woord dan die sukses in jou lewe wees. Mag God se woord jou suksesvol maak. Elke situasie wat voor ons verskyn, hy gee vir ons krag, hy gee vir ons leiding. Wanneer ek en jy op ons swakste is, is hy sterk. So ek en jy moet net tyd gaan spandeer in sy woord, tyd gaan spandeer saam met hom. En hy sal vir ons die krag gee, en hy sal vir ons die deursettingsvermoë gee, en hy sal vir ons die leiding gee, om enige situasie wat oor ek en jy se pad kom elke dag, dat ons daai situasie kan oorwin, en dat ons as oorwinnaars in Christus kan staan. Want eintlik is dit, en ek wil daarmee afsluit, is dat nie dat die woord jou suksesvol gaan maak nie, maar dis die manier hoe jy sukses meet. Die woord van God gaan dit vir jou verander, en gaan die maatstaf waar jy sukses meet gaan verander, en jy gaan onmiddellik sukses in die lewe ervaar. Amen. Amen. Kom ons gaan oor na, sien God in alles raak. Nou, ek wil net weer vir julle herinner, hoe wil ons graag hê julle moet dit doen. Ons het 'n woord ontvang,
En sodra ek hierdie woord oopmaak en het gaan lees vir julle, asseblief, pause hierdie video en dan gaan sit jy en jy dink en as die Here goed op jou gedagtes plaas, skryf dit neer. En dan agterna speel weer die video en kyk verder en kyk wat plaas die Here op my en Konrad se harte. Ja. En gaan vergelyk dit en leer uit die proces uit, want ek en hy leer ook elke week. Elke woord wat ons kry elke week, leer vir ons iets niets en die Heilige Gees plaas nie goed op ons gedagtes. En op die ou einde is ons mikpunt dat as ek en jy daar buite loop, enig iets wat ons sien, verbind ons en dink ons op 'n manier aan God. Dis waar oor het gaan. En ons woord vir vandag is cement. Baie interessante een. Cement. Want ek dink nie regtig in die tyd van die Bybel was daar iets so cement nie. Nee. Want die enigste ding wat ek kan, wat dadelik in my opkom, as ek die woordjie cement hoor, dan dink ek aan die, waarvoor word cement gebruik? En ek dink aan hoe is cement as dit gemeng word met grond en water en klippies. Cement word kliphard, so dit word soos 'n rots. En dan dink ek aan Matteus 7 vers 24, waar die vergelyking gemaak word van ek en jy wat ons huis bou. Bou ons huis op die rots wat Jesus Christus is, of bou ons dit op die sand waar die lewe kom en hy spoel dit en ons omstandighede kom en dit spoel ons huis weg. Dis is eintlik die enigste ding wat vandag in my kop kan opkom. Ja, cement is 'n interessante woord. Ons kry natuurlik nêrens die woord cement in die woord van God nie, maar wanneer ek aan cement dink, dan dink ek onmiddellik aan binding. Aan iets wat sterk is, maar wat deur 'n tydperk verhard. Dan oor die oomblik wat jy met cement begin, is looprig. Jy kan pour it out, sê ons in ons gesê. So jy sal cement aanmaak en jy gebruik cement om huise te bou, geboue wat sterk staan, wat die wind, die sterkste stormwinde nie is vir omslaan. Maar dan is daar 'n proses van verharding wat plaasvind. En dit laat my baie dink aan ons lewe as 'n kind van God, dat die Here kom en hy voeg elemente by, soos jy nou net gesê het, hy voeg by hierdie cement, hy voeg by om cement te maak, by ons lewe voeg hy by, en dan, die enigste manier hoe cement dan nou hard word, is dit met lig, dit moet in die lig blootgestel word, en dan bak die son, bak dan nou hierdie cement, want hy klip hard word, en die vog trek dan nou uit die cement uit, en dan word hy so hard, dat jy hom nie kan breek en hou, baksteen aan mekaar, en jy kan verdiepings op verdiepings bou, en dit is die hele proces wat moet plaasvind vir cement dan om uiteindelik vandag hierdie baks in, en daar's by my en jou is daar 'n proses wat moet plaasvind waar die Here moet kom en ons moet heeltemal vernuwe, ons heeltemal moet verander sodat ons so cement sterk kan wees. Jy weet die Here praat in sy woord, praat hy van klei. Klei is ook 'n boumotor. Ja. Daai tyd het hulle met klei gebou. Ja, so klei en cement, as ons dit met mekaar vergelyk, is eintlik dieselfde. Hulle klei gebruik, ons het nou met ons cement. So die Here kom ook en hy sê, ek gaan jou soos klei vorm. Vorm my en maak my, Jeremia. En hy kom en dan vorm hy ons. Die pottebakker se hande, ek dink onmiddellik aan die pottebakker, kom en vorm jou. En jy moet bereid wees om te mold, en hy klei is nat. So in die begin as jy nat, amper wil ek nou sê nat agter die ore, jy weet. In die begin as jy nat, in baie gevalle nat agter die ore, en die Here kom en hy sê nie, maar ek sal reg, ek gaan met jou werk, en jy's nat. Maar nou, omdat jy nat is, kan jy gemold word, nou molde jou in wie hy wil hê, jy moet wees. En cement gaan jyselfde, jy mold daai cement in dit wat jy wil hê, dit moet wees, en dan kom daar 'n verhardingsproses, 'n louteringsproses. En dan aan hierdie baksel moet jy die vuuroond gaan, hierdie pot moet jy die vuuroond gaan om aan die einde van die dag die finale produk te kan gee. Jy is op die einde van die dag, is jy daai finale, op die einde van die dag is jy daai pot of daai steen wat gebak is in die vuuroond van God, is gelouter en is 'n hele proses wat plaasvind. En die Here is gedurig besig om ons te louter in sy vuur, om ons reg te maak,
om ons sterker te maak, om een beter weergawe van jezelf naar voren te brengen, leer je die loutering. En ek dink nou kom die Here ook en sê dat luister, ek is die fondasie en die bouwers wat gebou het en die belangrikste steen weggegooi, dit was die hoeksteen Jesus Christus. Amen. Nou op jou huis moet jy bou. En met watse materiaal gaan jy bou? Want die Here sê dit wat jy op jou fondasie gaan bou, gaan beproef word, dat moet deur die vuur beproef word. So die Here kom daar vandag en dit word hierdie huis wat jy bou, jou fondasie op jou fondasie bou, moet deur vuur gaan deur beproef word deur die Here. En gaan kyk of het nog staande gaan bly. Nou die beste materiaal om mee te bou, as ek 'n huis moet gebou, sal dit sement gewees het. En sement is 'n is nie net van ek gaan kap 'n paar bome af en nou bou ek 'n huis nie. Sement het 'n proses waar dit moet deurgaan. Dit moet gemaak word. Dan moet dit gebruik word. Dan moet dit droog word, verhard word. Daar's baie geduld. En wanneer jy jou huis bou, dan gebruik geduld as 'n sleutel tot sukses wanneer jy die huis bou, want jy moet toelaat dat die Here jou vorm. Jy moet toelaat dat die Here hierdie huis op jou fondasie bou, nie jouself nie. Jy moet die materiaal wat jy kies moet die beste wees. Sement is die beste materiaal om mee te bou. En dit gaan tyd vat om die huis te bou. Maar jy moet dan weet dat aan die einde van die dag wanneer die Here kom en jou kom toets, dan sal jy nie toetse weerstaan en jou huis sal staande bly. En ja, sement baie nie. Dis 'n moderniese uitvinding. Nou onmiddellik as ek aan sement dink, dan dink ek aan hoe wonderlik was die Here. Jy het nou gepraat van Genesis. Genesis 11 vers 3 by die toring van Babel. Yes. En wat opvallend was is dat hier kom hierdie mense en hulle besluit, hoor jy, maar ons gaan 'n bakstene maak. Nog nooit het hulle met bakstene gebou nie. Ons gaan met bakstene bou, hoor, en hierdie bakstene moet warm gemaak word. Nou waar het hulle aan hierdie kennis gekom? Van die Here af. Amen. Die Here het openbaar hierdie openbaring aan hulle en die openbaringskennis aan hulle en ewe skielik verstaan hulle om bakstene te bou. Nou praat ons van meer as 3000 jaar terug. Ek meen nie om bakstene maak. As jy mooi gaan sit en terugdink in die tyd van Jesus, het hulle basies huise van klip en klei gebou. Hulle het die klippe gekap in 'n sekere formaat en hulle het op sekere maniere in mekaar ingeskuif om hierdie struktuur sterk te maak en om stewig te laat staan. En dan hulle net die gapings tussenin gevul en geseel met klei sodat dit wind en weer bestand is. Ja. En hier kom hierdie ouens en hulle maak hulle eie baksteen. Hulle gaan verby die klippe kap en hulle skep 'n hele era of twee. Hulle ontwikkel 'n proses waar hulle hierdie klei basies bak en bakstene vorm. Nou. Baie ver hulle tyd vooruit gewees, baie. En ja, die Here het hulle gekom en hulle omal al verstrooi deur die toren van Babel. Ja, want het hulle te slim geword. Ja, dit was interessant daai van die toren van Babel, want die Here sê daar in die woord dat hy het hulle verstrooi omdat hulle by hom sou uitkom en hy het hulle verstrooi want hy het gesê luister, hier waar mense saam staan, dit wat hulle saam daar waar hulle saam staan en saam beplan, dit sal hulle reg kry. So op een of ander wyse het hierdie ouens besluit hulle gaan hemel opbou gaan hulle reg kry. Die Here het voorsienlik sien gewen die oomblik wat hulle buite die atmosfeer kom. Boom, mors dood. Ja. Of hulle ek dink hulle is besig met die eerste spice program om eerlik met dit te wees. En daarna gemik. En die Here het dit seker wag is nog nie die tyd nie. Nee, nog nie. En hy het dit gestop. Nou vandag vir al ons saam staan, saam dinge besluit, dit kom tot stand. Amen. Dit kom tot stand. Jy moet net 'n groep mense hê wat saam met jou beweeg. Ja, ek dink dis al vir sement. Ons het nie nou te veel en so moet dit word. Dit is al. Jy weet in die, ek kan baie sê in die huwelik is die vrou die sement in haar huwelik. Ja, dis waar. Ons moet dit altyd onthou. So die vrou hou alles aan mekaar, want sement is soos 'n binding. Die vrou se werk is om almal net aan mekaar te hou. Ja, as jy my nie glo nie, gaan lees Spreuke 31. Dit praat van hoe 'n vrou is en hoe 'n vrou moet wees en dis die beste vrou in die wêreld en jy lees in Spreuke 31 presies en ek was verstom toe ek dit die eerste keer lees oor wat hierdie vrou eintlik alles op 'n daaglikse basis doen vir haar gesin en vir haar man. Ja, wow. Baie, ek besef het nie. Ja. Dis vrou maand en ons sluit af met dit. Soos jy sê, hulle is die sement in die huis. Hulle is die sement in die huwelik. En ja, vrou maand, is geen eer aan die vrou, hulle verdien dit. En die res van die jaar, alles wat die Here doen. Amen.
Amen, amen. Ja, dit is lekker om hier saam met julle te kuier en ek is baie bly dat jy tyd uitgekoop het. Ons waardeer dit regtig dat jy saam met ons kuier. Ons hoop regtig dat jy kon ontvang het en dat jy verstaan dat is die woord is jou sukses, dit is jou lewe eintlik en dat jy die Heilige Gees daai dit aan jou openbaar het en dat jy weet wat jy moet doen met dit. Ja, en asseblief as jy vra het en jy kort bietjie duidelikheid en jy kry dit nie in die woord nie of jy kry dit nie by ander mense nie. Is regtig welkom om ons te kontak. En ons sal regtig moeite doen om jou te help of om te probeer om jou vrae op 'n mooi en 'n regte wyse te antwoord. Amen, amen. Ja, kom ons sluit met gebed. Ek sal sien of ons afsluit. Amen. Abba Vader, ons wil dankie sê Here vir die geleentheid om die woord te kon deel met ander Here. My gebed vir almal buite is Here dat hulle besef dat die woord sal hulle lei tot sukses, dat die woord die maatstaf waarmee hulle sukses meet sal verander. Vader en my begeerte vir elkeen is Here dat hulle U sal ontvang, dat hulle U woord 'n hartsbegeerte sal maak Here, dat hulle sal voorspoedig wees in die woord van God Here, dat hulle tot oorwinning kom. Here, U woord sê dat ons is tot alles in staat deur die Jesus Christus wat ons die krag gee Here. Daarom spreek ek nou oorwinning oor elkeen wat luister, oorwinning oor daai swak areas in hulle lewe. Ek spreek dat daar 'n nuwe lewe, nuwe begeertes vir God se woord in daai lewe. Die wat nog nie gedoop is nie, ek spreek dit nou aan en ek spreek dat daar 'n hartsbegeerte in jou hart sal ontstaan, wat jy sal lei tot die doopswater, sodat jy God se koninkryk sal kan sien. Here, ek dank en ek prys U vir die Heilige Gees, die werke van die Heilige Gees, alles wat hier gebeur, Here, dat elke boublok van U en U wil in ons lewens bymekaar sal kom, dat ons in lyn met God se woord sal kom en dat ons daardeur tot 'n suksesvolle lewe gelei sal word. Heer, U het vir ons 'n gees gegee van vrede en daar volgens sal ons voorspoedig wees. En dit is my gebed in die naam van Jesus Christus. Amen en amen. Amen.